on the target. Not even a predicted field of movement. All we have to go on is this meeting with his subordinate. Remember, this guy will call the meeting off if he thinks he's being tailed. You got to do everything you can to stay out of sight. Thank you.
Subject is in. The target. Looks like we found him. Daar is geruchte dat jy die job van die hand gewys het omdat jy geweet het van die siekte. En nou is iemand besig om 'n vergeldingssquad saam te stel. Van alle dinge. En ek maak soms my hande vuil. Maar ek is 'n engel in vergelyking met sommige van hierdie bliksems. Slawehandel. Reg onder hulle neuse en hulle wil my vervolg. Maar ek is nie 'n voortrekker nie, maar jy is heeltemal reg. Nie een van ons verdien 'n prys op sy kop. In elk geval, sê die res in 'n geskrewe verslag. Wat meer belangrik is, is jou volgende taak. ZRS probeer 'n ou man om die lewe bring. Dit het iets te doen met kernwapen. Maar ek het geen idee wie die ou man is nie. Ek verstaan. Ek sal dit ondersoek. Om kernwapens te ondersoek is, is 'n baie gevaarlike pad om te loop. Ek weet nie. Kan mens wat hierdie plek nodig het, ek die skrik maak tussen die lande, dan baie bloedvergieting stop. Jy dink Mobutu en die res sal die sin daarvan kan insien. Maar miskien het hulle planne om die grootkoppe ook gelukkig te doen. Vir nou, vind uit waarmee ZRS besig is. Ek begryp, meneer. That's the target. He may have a connection to Cypher. I'd like to interrogate him to be sure, but there's no guarantee he knows anything useful. The contract is to eliminate him, but I'll leave things up to you, boss. Come on.
hardly looks like the treasure trove of intel we were hoping for. Well, whatever. Exfiltrate the hot zone and RTB. Tell stories about this one, boss.